Ek wil net so 'n bietjie terugvoering gee oor ons kinderkerspartytjie van gistermiddag. Dit was 'n baie baie groot sukses. En eerstens wil ek vir die liewe Heer baie dankie sê dat alles so goed afgeloop het en dat die Here deur so baie mense se harte gewerk het om vir ons te help om dit moontlik te maak. Dit was so 'n groot sukses en net om daardie blydskap op die kinders se gesiggies te kon gesien het en wat hulle ons alles kon ontvang het. Ja, van die kossies tot die Here was so goed dat verskillende mense nog bydraetjies gemaak het en dat ons nog vir hulle kon roomys gee. Ja, en daar was sappies beskikbaar. Ag, die Here het net deurgekom van alle kante en ek wil vir almal baie baie dankie sê wat dit moontlik gemaak het vir almal wat ietsie by kon gedra het. Ai jene, dit word so opreg waardeer. En weet dit dat dankie klink min, maar ons hemelse Vader sien alles raak wat u julle alles doen en veral mevrou Botha wat aan die stuur is om te help dat dit moontlik kan gemaak geword het. Baie dankie aan een en elkeen. Ai jene, en ook vir die dame wat hy pragtige poppies gebrei het. Ai jene, dit was vir my so kostelik geweest. Baie baie dankie aan een en elkeen. Almal, ek wil tog niemand uitlaat nie wat 'n bydrae tot hierdie partytjie kon gemaak het om die ou kindertjies se hartjies te kan bly maak. Baie baie dankie. Daar was soveel vreugde en alles het so mooi afgeloop en 'n mens kon die hand van die Here in alles sien. Nogmaals baie baie dankie en die Here seën.